Nou ja, ons gaan gou stil word en dan gaan ons saam bid en dan gaan ons begin. Kom ons maak ons harte stil. Here, baie dankie dat na 'n dag wat ons ook baie hard gewerk het en weer by 'n lesing is, 'n Bybelstudie, dat U vir ons in ons gedagtes en ons gemoed so verfris, so kom nuut oopbreek en Here, in U teenwoordigheid is daar altyd rus, is daar altyd vrede, is daar altyd 'n wonderlike ding net om aan die voete te sit en te luister en is U wat met ons spreek. Ek bid dat U so sal inspreek op ons lewe. Here, dat hierdie diep dinge van die Bybel vir ons harte sal oopgaan en ons dit sal verstaan soos nog nooit. Dankie Here dat ons diepste begeerte is om U meer en meer te leer ken. En Vader, met die onderwerp van vanaand, dis 'n lewensveranderende onderwerp. Help ons, Vader, om dit te kan verstaan, sodat dit 'n impak sal hê op ons lewe, so groot, so dinamies, dat ons anders te sal dink oor die lewe, anders te sal optree, anders te sal praat, want Here, U maak 'n impak op ons lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou vriende, vanaand is dan ons tweede sessie wat handel oor die 7 verbonde en ek het agtergekom, ek gaan nie vanaand met al 7 kan klaarmaak nie. Dit is te veel inligting. Ek is baie bang vir een ding en dit is dat ek te veel inligting op een slag vir julle wil deurgee. Ek is bang, laterand voel dit vir jou, ek kan nie meer alles absorbeer nie. So ek vertrou jy het 'n notaboek en pen. Hierdie goed staan per ongeluk nie in jou lesings nie. Ek wil soos Johannes sê, as ek alles moes neerskryf, sou ek 'n baie dik boek geskryf het. So jy moet mooi neerskrywe. Ons het 'n groot ding van die Here geleer en dit is dat God in Genesis 1 word eerstens vir ons gewys as die skepper God. Hy is die almagtige wat alles gemaak het. Dis hoe jy God leer ken. Hierdie geweldige, groot, kragtige God wat almagtig is, maar dieselfde Genesis 1 vertel vir jou ook, hy is die God wat die herskeppingswerk doen. Jy het eers gesien die Heilige Gees se geweldige krag toe hy alles skep. Maar behalwe dit sien jy ook die Heilige Gees se herskeppingskrag, nie net daai tyd nie, maar nou in 'n mens se lewe. Fantasties om dit te ontdek. Hierdie God wat die skepper en die herskepper is. Maar die oomblik wanneer jy by Genesis 2 kom, dan word 'n ander naam vir God gebruik en dit is Yahweh. En Yahweh beteken die verbondsgod. Dit is daar die heilige, amper onuitspreeklike naam van God en dis waar hy in 'n verhouding met die mens kom staan. Hy kom staan in 'n verbond met die mens. En daarom het hy dadelik met Adam in 'n verbond gaan staan. En hy sluit met Adam 'n verbond. Toe Adam val, was God se hart so gebreek dat hy vir 1600 jaar met geen mense verbond sluit nie. Want 'n verbondsluiting beteken ons word een. Na die sondvloed het hy met Noag 'n verbond gesluit. Dit is die verbond met Noag en sy nageslag. Onthou dat Adam se nageslag was ingesluit gewees toe God met hom praat. Noag, die hele nageslagnaam, 3 generasies, 3 geslagte wat uit hom sou voortkom, word ingesluit toe God met Noag 'n verbond sluit. 'n Goue vraag vir julle. Was ek en jy ingesluit by Noag se verbond? Ja, ek is een van daai geslagte. Dit hang af wie jy is en dan maak dit nou saak by of jy een van Jafet of nou Sem of Ham se nageslagte is. Ek was ingesluit. Of ek lus het of niks, ingesluit. En as jy nie ingesluit is nie, mag jy nie vleis eet nie, jy weet dit ook, né? Jy eet net groente. Goed. En toe kom Abraham se verbond. En toe God met hom 'n verbond sluit, toets dit die bloedverbond van Genesis 15. En wonderlik, ons het vir julle die 8 punte van daai verbond gegee. God sluit met hom 'n verbond en sê ek en jy gaan een word. En jy mag dit nie mis nie. Dit is waar 2 mense een sou word. Hier sluit God en Abraham dit en hy sluit dit en hy sluit met hom 'n eenwording. Ek en jy word een. Hulle ruil mekaar se klere om. Omruil van identiteit. Omruil van swaard, dis die tweede ene.
Derde een, die diere wat hulle middel deursny, deurloop, verbond sluit, tussen die bloed, ek stap in 'n nuwe lewe in. Dan sny hulle self in die hand, lig dit op, gee eet. En dit is 'n eetswering. Dan werk hulle daai sout in, en dit vorm 'n merk, wat ek vir die res van my lewe saam dra. Dan ruil hulle name om. Hulle trek hulle name in mekaar sin in. Dat elke keer as ek spreek, sal ek onthou, ek en hierdie persoon is een. Dan noem hulle al hulle waardes en wat hulle het, en hulle stel dit tot mekaar se beskikking, en hulle sluit af met brood en wyn, die verbondsmaal. Goed, wonderlik, Abraham en God doen dit. Die vraag is ek ingesluit? Ek is ingesluit. Want Abraham se fisiese nageslag en geestelike nageslag is ingesluit, en ek is geestelike nageslag. So ek is ingesluit by hierdie verbond. En ons gaan nou met jou praat net oor, eerstens, hoe die nageslag deel raak van hierdie verbond. Dit beteken, toe Abraham dit sluit, toe sluit dit my in. Nou, ek wil net vir jou sê, gou vinnig wat lê in die toekoms. Behalwe die verbond van bloed, gaan ons met jou praat oor die verbond van seën. Ons gaan met jou praat oor die verbond van vrede. Ons gaan met jou praat oor die soutverbond. En elke keer is dit nog iets groter en nog iets wonderliker en iets fantasties wat die Bybel byvoeg. En as jy deur al hierdie verbonde gewerk het, dan is daar nog 'n beter een en dis die nuwe verbond. So jy mag niks mis nie, hoor. Ek wil weet waar ek oral in, okay? Ek wil niks mis nie. Wonderlik om agter te kom, waar is ek in? En nou is daar iets baie besonders. Ek wil net voordat ek dit in detail gaan begin bespreek, hoe Isak en Jakob ook in was met hierdie verbond in Israel, wil ek jy moet eers 'n ding verstaan. Hierdie hele ding van ek is ingesluit by 'n verbond. Ek is deel van die kinders. Ek is nageslag. Ek is deel daarvan. Wil ek graag vir jou verduidelik. En ek dink ek gaan dit doen deur eers 'n lied vir jou te speel en dan vir jou verhaal te vertel. Kom ons luister na 'n lied en dit gaan oor 2 Samuel hoofstuk 9. En hierdie hele lied is baie spesiaal. Dit gaan oor die lewe van Mephiboset. Jy gaan agterkom dat die hele Bybel is sleutels. En as jy weet wat is die sleutel van elke gedeelte, gaan jy daai gedeelte verstaan. Ons gaan vir jou sleutels gee om die Bybel te verstaan. Kom ons luister na hierdie lied en luister na die boodskap van Mephiboset. Was looking for any remaining family of his very best friend Jonathan, and he found out that Jonathan had a son that was still alive. But if you read the story, you'll find out that Jonathan's son was disabled, and for some other reason he truly believed that David wanted to kill him. He wanted to kill any family of Jonathan. And as you read along, you see that David's heart was exactly the opposite, because he wanted to show that the covenant that he had with his dad, which was Jonathan, was still remaining. And he said, you know what? I want you, Jonathan's son, to come and sit at my table and dine, and I will treat you as one of my own. Today, we live in a world where we can feel that we've been disabled so many times. We don't live in a fair world. But you know what? Thank God for Jesus. Because now, because of Jesus Christ, and through the cross of Jesus, you and I are carried to the table of the Lord, and we can dine with the King. Wounded and forsaken, I was shattered by the fall, broken and forgotten, feeling lost and all alone. Summoned by the King into the Master's courts, lifted by the Savior and cradled in His arms.
was carried to the table, seated where I don't belong. I was carried to the table, swept away by His love. And I don't see my brokenness anymore. When I'm seated at the table of the Lord, I'm carried to the table. The table of the Lord. Fighting thoughts of fear and wondering why He's called my name. Am I good enough to share this cup? This world has left me lame. Even in my weakness, the Savior called my name. In His holy presence, I'm healed and unashamed. 'Cause I was carried to the table, seated where I don't belong. I'm carried to the table, swept away by His love. And I don't see my brokenness anymore. When I'm seated at the table of the Lord, I'm carried to the table. The table of the Lord. Yeah. 'Cause I'm carried to the table, seated where I don't belong. I was carried to the table, swept away by His love. Oh, and I don't see my brokenness anymore. When I'm seated at the table of the Lord, I'm carried to the table. The table of the Lord. Yeah. Oh, you carry me. Oh, you carry me, Lord. Every tear for the broken hearted, all the winds of love. You carry me. Oh, you carry me, Lord. You carry me. Oh, yes, you carried me. You carried me, my God. You carried me. You carried me, my God. Daar's 'n verhaal in die Bybel so diep. En baie van ons verstaan nie daai verhaal nie. Ons weet nie hoe persoonlik dit eintlik is nie.
Daai verhaal word vir ons opgeteken in 2 Samuel 9 vers 1 tot 13. Die Bybel sê vir ons dat dit was die tyd gewees toe Dawid koning geword het. En Dawid se hele lewe is 'n verskriklike groot verduideliking van niemand anders as Jesus Christus nie. Hy moes eers 'n lydingspad loop voor hy koning kon word. En hy het eers koning geword oor 'n klein groepie van Israel vir 7 jaar en daarna vir die ander 33 jaar het hy koning geword van al die stamme. Dis presies wat Jesus Christus doen, dis wie hy is. Hy is vandag net koning van 'n klein groepie mense en hy gaan eendag koning wees van die hele aarde. Dis 'n verhaal van nie net Dawid nie, maar van eintlik die Here Jesus. En ons lees dat alles het begin in 1 Samuel hoofstuk 20, toe daar 'n verbond gesluit is tussen Dawid en Jonathan. En verstaan die detail. Hier kom Dawid en Jonathan en die Bybel sê, en hulle het hulle klere uitgetrek en omgeruil. Wat sê dit vir jou? Hulle sluit 'n verbond. Toe vat hulle belde en ruil dit om, en die Bybel stop daar. Hy verduidelik nie verder nie, maar ek en jy weet waarheen gaan dit. Dis 'n bloedverbond wat hulle sluit. Hulle gaan hulle hande sny, hulle gaan sout inwerk, hulle gaan vir die res van hulle lewe in 'n verbond sluit. Dawid en Jonathan. Maar luister baie mooi. Ek dink dat Saul sy ooghare het gereis toe hy sien dat hier kom sy seun Jonathan met 'n merk in sy hand aan. En oral waar Jonathan loop is daar 'n merk in Jonathan se hand. So was daar 'n merk in Dawid se hand, reg? En Saul haat vir Dawid. Maar sy seun loop met 'n merk en hy kan net vir homself indink. Daar's 10 'n verbond tussen hom en Dawid. En dit maak sy hart en sy haat nog groter en harder. Ek dink hy was briesend. Saul was letterlik 'n duiwelbesete koning gewees. En as ons by hom kom en ons bespreek hom, baie interessant hoe hy die hele koninklike huis duister gemaak het, goddeloos gemaak het. Almal het later soos hy gedink. Toe Dawid daar in die begin gebly het, was dit net hy gewees in 'n klein groepie wat trou gebly het aan God en nigter gebly het. Die ander is almal beïnvloed deur hierdie goddelose koning. Jonathan, ons weet nooit waarom om te plaas nie. Hy was veronderstel om soos sy pa te wees, maar Jonathan het 'n ander hart. Hy's nie soos sy pa nie. Hy's besig om die Here te ken en te dien en God doen wonders deur hom. Sluit met Dawid 'n verbond tot daai dag toe Jonathan sterf. En hy selfde oorlog het al Jonathan se seuns gesterf, behalwe een klein seentjie. Hy was te klein om oorlog toe te gaan. En dit was Mephiboset. Toe Jonathan sterf, toe word Dawid koning. En die oomblik toe hy koning word, toe sê die Bybel, en die verpleegster wat na klein Mephiboset omgesien het vir klein Mephiboset gegryp en sy het gevlug. Net 'n oomblik. Waarom gryp sy hom en vlug sy? Hoekom vlug sy? Sy weet, koning Saul is dood, Jonathan is dood, 10-1 gaan Dawid koning word, en wat gaan hy met Mephiboset doen? Hy wis gewoonlik die vorige koning sy hele geslag uit. Dis wat hulle doen. So sy weet, koning Dawid gaan hierdie klein kindjie doodmaak, reg? Gryp hom, en sy vlug, en terwyl sy uithardloop op daai pad, toe laat val sy vir hierdie klein Mephiboset, en toe hy val, toe het hy sy rug 10-1 seer gemaak, en die Bybel sê hy was verlam van daai dag af. So deur 'n val, was hy letterlik verlam van daai oomblik af. En hulle vlug na Lodebar toe. Lodebar was oorkant die Jordaanrivier. Dit was 'n vlugtelingkamp gewees, 'n guerrilla outpost. Lodebar in Hebreëus beteken geen weivelde. Dit beteken 'n baie droë plek. Hulle vlug na hierdie woestyn plek toe, wildernis, hierdie vlugtelingskamp. En daar word Mephiboset groot. En 'n paar jaar stap aan en Dawid
Elke keer wanneer hy sy kos eet, wat sien hy? Binne in my hand is daar 'n merk. Ek het 'n verbond. En Jonathan is nie meer hier nie, maar sy nageslag is ingesluit. Verstaan jy dit? Hy is nie meer hier nie, maar die nageslag is nou nog hier. En dis waar jy lees in die Bybel, en hy het in 2 Samuel 9 begin navraag doen, is daar iemand nog oor van die nageslag van Jonathan, dat ek aan hulle guns kan bewys. Maar hy loop met hierdie merk, en hy kan nie daarby verbykom nie, daar's 'n verbond, en die nageslag is deel. En eendag toe kom daar 'n dienskneg van Saul met die naam van Siba, en hy sê daar's nog een seun. Sy naam is Mephiboset. Hy bly in Lodebar. En Mephiboset kruip weg. Hy weet een ding, en dit is as Dawid hom in die hande kry, dan sit verby, reg? Hy's dood. As Dawid hom kry, hy's dood. En hy kruip weg in een dag. Die Bybel sê, Dawid het 'n hele gesandskap gestuur met waans om vir klein Mephiboset te gaan haal. Toe staan 'n Mephiboset daar op van sy ou katel af met sy 2 kurke, en toe hy by die venster kom, wat ontdek hy? O aarde, Dawid het my gekry. Dis klaar praat met my. My vyand het my gekry. Dis verby. En die Bybel sê vir ons, en hulle het hom gevat, en hulle het hom voor koning Dawid gebring, en toe hy voor koning Dawid staan, wat besef hy? Dis verby. En die oomblik toe Dawid praat, toe sê hy, ek is so bly ek het jou gekry. Hoekom? Mephiboset, jy verstaan nie. Daar's 'n merk in my hand, daar's 'n verbond. Daar's 'n verbond. En raai wat, Mephiboset, jy's ingesluit. En Mephiboset het nooit geweet, hy's ingesluit nie. Hy het nie geweet nie. Hy het nie geweet wat het daai dag plaasgevind met Jonathan en Dawid met 'n verbondsluiting nie. Hy het dit nie geweet nie. Toe hoor hy vir die eerste keer, maar ek is ingesluit. Dawid soek nie om my dood te maak nie. Dawid soek, want hy wil my seën. Daar's 'n hele erfenis wat nou my deel word. Hoe klink dit? En Dawid kom met die grootste aanbod wat jy aan kan dink. Hy sê, Mephiboset, ek maak jou 'n aanbod. Kom sit aan my tafel soos een van my seuns. En van nou af sorg ek vir jou. Jy hoef nooit vir jouself te sorg nie, want dit is deel van die verbond. Uit my rykdom gaan jy lewe van nou af. Daar's 'n verbond. En Mephiboset het seker sy kop laat sak, want hy het iets besef, al die jare tot vandag toe, het ek vir Dawid hanteer as 'n vyand. En ek het gedink, hy's my vyand, maar eintlik, wie is hy? Die wonderlikste vriend wat daar kan wees. En al wat hy moes sê is, ja of nee. Ja kan vaar het of nee kan vaar het nie. En hierdie vertel dieselfde verhaal van jou en my. Weet jy hoeveel mense hardloop weg vir God? En ons sit met presies dieselfde probleem as Mephiboset. Ons is ook gedisable deur 'n val. Daar is val plaasgevind, en dis die sondeval. En ons almal is beskadig deur daai val. En ons lewe met daai gebrokenheid na die val, tot op hierdie oomblik. Verstaan jy dit? En die volgende probleem is, ons bly ook by sonder weivelde. Ons is ook besig om weg te vlug van God af, en ons skaar ons saam met die ander mense, wat God nie ken nie. Ons praat saam met hulle, want ons ken nie die koning nie. Tot daai dag wat die Here jou inhaal, en jy het gehoop, daai dag gaan nooit gebeur nie, want dan gaan die Here jou, jy is dood. Kyk, as God jou in die hande kry, dis verby met jou. Dis wat jy gedink het. En toe kry God jou. En toe God jou in die hande kry, en hy bring vir jou, en jy dog, nou is dit klaar praat, toe kom jy agter, nee, daar's 'n verbond.
Ek was nie daar gewees nie, maar ek is ingesluit. Ek's deel van die verbond, verstaan jy dit? En die Here sê vir jou ook, ek nooi jou. Kom sit aan my tafel. En van nou af sorg ek vir jou. Word 'n seun, word 'n dogter aan my tafel. Al wat jy moet sê is, ja. Hoe klink dit? As jy ooit gedink het dat 'n verhaal so van toepassing kan wees op jou en my, hier is dit. Maak dit sin? En elke keer as hy daar sou staan en eers wat gebeur het, is hulle vat daardie twee stikkende ou kurke van hom af weg, en hulle gee vir hom seker goue kurke, ek weet nie wat hulle vir hom gegee het nie. En hy verruil daai ou katel waarop hy geslaap het, vir die pragtigste koningsbed waarop 'n seun van die koning slaap. En daai ou gorilla outpost waarin hy gebly het, verander hy vir 'n koningskamer. En vir die res van sy lewe eet hy aan die koning se tafel. En toe is daar 'n erfenis wat daar vir hom wag. Lees maar die gedeelte. Daar's 'n erfenis wat wag vir elke kind van die Here toe jy by Jesus uitkom. 'n hele erfenis. En elke keer as hy aan daai tafel kom sit, dan sê hy, maar ek is so onwaardig. Ek verdien dit nie. En dis ons grootste probleem, is ons wil altyd verdien. En solank jy wil verdien, gaan jy altyd bly sukkel. Mense verstaan nie hierdie ding nie. Hulle wil altyd verdien. Jy mis die bus. Sommige heeltemal. Maar ek verdien dit dan nie. In die volgende oomblik dan gee Dawid vir hom 'n stukkie brood aan, en as Dawid die brood aangee, wat sien hy? Die merk in sy hand. Verstaan nie? En as hy die merk in sy hand sien, van verstaan hy, dis nie wat ek verdien nie. Daar was 'n verbond gesluit, en ek is die nageslag. Ek's ingesluit. O mense, as hierdie ding vir jou oopgaan, dan verstaan jy, en letterlik, daar verander sy gebrokenheid in 'n heel wording. Die dag wanneer jy by Jesus uitkom, verander God die gebrokenheid van jou lewe in 'n heel wording en 'n versorging. Snap jy dit? O, dis een van die grootste dinge om te ontdek. En dis een van die boodskappe, jy gaan nooit weer Mephiboset se verhaal aan kan dink en nie weet wat dit eintlik beteken nie. Mephiboset is ek en jy. Maar ons is ingesluit by die verbond. Daar kry jy die sleutel van daai gedeelte. Dit gaan oor 'n verbond. En jy sluit daai gedeelte oop en jy verstaan hom. Nou gaan ons verder aan van Abraham. Abraham kom sluit 'n verbond met God. Maar Isak is ingesluit. In Genesis 15 was Isak nog nie gebore nie. Hy was nie daar nie. Ook ek en jy nie. En Jakob nie. En Israel nie. Hulle was nog nie daar nie. Maar toe God met hom 'n verbond sluit, toe sluit hy verbond met die nageslag. En toe Abraham dood is, toe sê die Here vir Isak, maar onthou ek het 'n verbond met jou. Want jy's deel van die nageslag. En toe Jakob kom, toe sluit God met hom die verbond weer en sê, onthou daar's 'n verbond. Jy's ingesluit. Snap jy dit? En later is die 12 seuns van Jakob daar, die 12 stamme. Later is Israel Egipte toe, en in Egipte het hulle van God vergeet. Hulle het afgode aanbid. Josua sê vir ons, hoofstuk 24, in Egipte het hulle toe die afgode begin aanbid. Hulle vergeet van God. En hulle roep nie na hom nie, hulle probeer self uit Egipte kom, hulle kry dit nooit reg nie. Eksodus 2 vers 24 sê, maar God het gedink aan sy verbond met Abraham. Dit is baie interessant, moet dit nou nie mis nie. Ek en jy vergeet daarvan, maar God vergeet nie. Hoe klink dit? O, jy het vergeet? Dalk nie geweet nie. Soos Mephiboset. Dalk vergeet jy, maar weet jy wat? En God vergeet nie. En daar kom die herstel weer in hierdie verhouding tussen hulle en God.
En die Bybel sê vir ons, die Here kom sluit met hulle 'n verbond, toe hulle daar die lammetjie moet slag op Paasfees. Weet jy wat doen hulle? Hulle vat die hyssop takkie. Hulle het nie hulle hand gevat en die bloed so aan die deurkosyne gesmeer nie. Weet wat het hulle gedoen? Hulle het letterlik 'n hyssop takkie gevat, hulle doop dit binne in die bloed, en dan het hulle dit besprinkel aan die regterkant, en nou wil ek hê jy moet vinnig kyk hoe werk dit. Kom ek wys jy hoe werk dit. Hulle sprinkel dit aan die regterkant, hulle sprinkel dit aan die linkerkant, aan die bokant, en dit drup tot op die onderkant. Wat het hulle gemaak? Hulle het dit nie eens geweet nie. En soos wat hulle sprinkel, wat doen hulle? Dis net bloed waar jy sien. Is ek reg? Waarmee is hulle besig, sonder dat hulle snap, ons is besig om terug te kom in 'n verbond, 'n bloedverbond, wat eintlik gesluit is deur Abraham. Dis net bloed. En daai dag, toe maak God hulle los van Egipte, en hulle trek uit. Die Bybel sê vir ons, en 50 dae daarna, toe staan hulle voor Sinaï, die berg Sinaï, en is baie interessant, hier kom God en nou gaan bevestig hy die verbond met Israel. Hier kom ons letterlik nie net met Israel, wat die verbond wat aanstap nie, maar God sê ek sluit opnuut weer 'n verbond. En hy sluit die verbond met hulle, saam met Moses, en vir die eerste keer kom die wet in. Nou wil ek gou 'n bietjie detail vir jou gee. Eksodus 19 vers 1, toe staan hulle voor die berg Sinaï. En God sê vir hulle, is julle bereid om in 'n verbond met my te staan en te doen wat ek gaan sê? Eksodus 19 vers 8, hulle sê ons sal. Weet jy, hulle het nie eens gehoor wat is die voorwaardes nie. Hulle sê ja, hulle weet nie wat is die voorwaardes nie. Hoe klink dit? Dit is net soos ons. Reg? Sal jy doen wat die Here sê? Jo, ja, ek sal. Jy gehoor wat jy moet doen, jy weet nie eens nie. Dit is presies wat ons doen. Net soos Israel. Hulle het nie eens geweet wat hulle moet doen nie. Ja, ons sal. En toe in Eksodus 20 kom die Here en hy spreek die 10 gebooie. En toe hy die 10 gebooie gespreek het, toe staan Israel daar, hulle luister en hulle vir 'n oomblik geluister, toe sê hulle vir God, Eksodus 20 vers 18 tot 20, Here, ons kan nie verder luister nie. Dis te erg dat iemand ons praat, ons stuur Moses op, dat hy gaan hoor, en Moses moes die verdere 613 gebooie gaan haal, want dis hoeveel gebooie daar eintlik is. Nie 10 nie, 613. God kon net die eerste 10 praat. En God sê vir hulle, okay, sal julle dan die gebooie doen? En ons lees die Bybel sê vir ons, en hulle het 'n tweede keer ja gesê, dis voor Moses opgaan. Weet jy, Israel het 2 keer ja gesê vir die verbond? 2 maal. Voor God gesê het wat dit is, en na God gesê het, na die 10 gebooie, toe sê hulle ook, ja nee, nou weet ons het nog nie die ander 613 gekry nie, Here, maar ons sê ja, vir die eerste 10. Dit is wat daar gebeur het. En dat toe in Eksodus 24 vers 4, toe sê die Bybel, en toe besprinkel Moses die hele volk, en die boek waar hy in 'n verbond geteken het, en hulle almal moes nou sê ja, en hy maak 'n boek, toe besprinkel hy alles met bloed. Besef wat het gebeur. Weereens vat hy 'n hyssop takkie, en hierdie keer besprinkel hy nie die deurkosyne nie. Wat besprinkel hy op hierdie stadium? Die hele volk. Almal moes verbyloop, 3 miljoen van hulle, en hy die hele volk met bloed besprinkel, en die boek, en alles wat daar was. Hoe lyk dit vir jou? Klink soos Abraham se verbond, 'n bloedverbond. En hulle kom staan in hierdie verbond met God, en die Here sê ek sluit met julle hierdie verbond. Daar's een ding wat ek wil hê vir jouself moet gaan uitmaak, en die vraag is, met daardie verbond wat die Here met Israel gesluit het daai dag by Sinaï, was ek ingesluit of was ek nie ingesluit nie? 99% van julle gaan sê ons was ingesluit. My onderskeie mening was ons was nie ingesluit nie. Jy gaan by 'n paar van die verbonde uitkom, ek was nie ingesluit nie. Dawid se verbond
Ek is nie ingesluit daar nie. Regtig. Ek was nie ingesluit met Dawid se verbond nie. Dit was die koningslyn. Ek was ook nie ingesluit met die Levitiese verbond nie. Dis ook deel van Israel. Ek is van diepe oortuiging, dis my mening, dat ons was nie ingesluit met hierdie verbond nie. Dit was vir Israel alleen. En dit was die groot leemte in die ou verbond van Moses se tyd af. Eerste ding is, Israel kon dit nie nakom nie. Moses is op met die berg en hy is nog nie eens terug nie. Wat doen Israel? Hulle maak 'n goue kalf. Watter gebod verbreek hulle toe hulle die goue kalf maak? Die heel eerste gebod. Met ander woorde, Moses was nog nie eens af nie. Israel kon nie eers die eerste gebod nakom nie. Hier kom hy met 613 gebooie. My aarde, dis hoekom toe hy daar aankom en hy sien die goue kalf, wat doen hy met die 10 gebooie? Gooi dit stikkend. Hoekom? Hy het geweet, julle het nie nog wette nodig nie. Wat het julle nodig? Genade. Julle het nie nog net wette nodig nie. Julle kon nie eers die eerste een nakom nie. Julle het genade nodig. En dis die hele beskrywing van die verbond wat die Here dan gesluit het by Sinaï met die volk van Israel. 2 goeters was mens kan sê, die swakheid van hierdie verbond. Israel sê so vinnig ja. Hulle kon eers die eerste gebod nakom nie, sê die Bybel. Tweede een is, die nasies was nie ingesluit by daai verbond nie. En ek sê nie dat die 10 gebooie het nie te doen met almal in die wêreld nie. Dis nie wat ek gesê het nie. Ek sê daai dag toe God dit met Israel sluit, het dit gesluit met 'n volk. En nou kom jy dis letterlik die volgende verbond wat ons hier hanteer het. Maar baie interessant. Hierdie hele verhaal gaan verder. En ons kom by die volgende verbond wat God net daarso by die berg van Sinaï sluit, die volgende verbond. En is die Levitiese verbond. Toe Israel faal, toe faal hulle voor God se aangesig. En die Here sê, gaan lees Eksodus 19, ek wil julle konings en priesters maak. Toe Israel die goue kalf maak, toe sê God, julle gaan nie meer konings en priesters wees nie. Een stam gaan die koninklike stam wees, en een stam gaan die Levitiese stam wees. Daardie dag, toe sê die woord van die Here het, een stam by Moses gaan staan, die stam van Levi. En dit is baie interessant wat ek nou vir julle gaan verduidelik. Moet niks mis nie. Die stam van Levi, interessant dat Moses self kom uit die stam van Levi. Hy kom uit die stam van Levi, Moses self, en Aaron kom uit die stam van Levi. Nou wie is Levi? Nou gaan jy 'n klomp dinge by mekaar sien kom. Die dag toe God met die Lewiete die verbond sluit, toe sluit hy die verbond van vrede. Nou gaan ek vir jou klomp goed by mekaar bring. Ek wil net vir jou sê, is fantasties. Moet nou niks mis nie. Wie was Levi? Die 3de seun van Lea. Genesis 29. Sy naam beteken ook, kyk 'n seun. Toe sy sien 'n seun gebore, toe sê sy, "Wow, jou naam is Levi," dit beteken kyk 'n seun. Maar Levi was 'n baie gewelddadige man. Hy en Simeon, 'n paar jaar later, toe val hulle die Sigemiete aan, en hulle vermoor al die mans van daardie dorp. Maak hulle almal dood. Soveel so dat in Genesis 49, toe Jakob sy seuns seën, toe sê hy sê letterlik, ek kan nie vir julle seën nie. Julle kinders gaan verstrooi word reg oor die land. Dis wat julle vloek gaan wees. Want julle is gewelddadig. Julle het mans gaan doodmaak wat julle nie veronderstel was om te doen nie. Julle was ywerig, gewelddadig, en daarom kan ek nie julle seën nie.
Raai wat, het presies so gebeur. Simeon, die stam het in 2 gebreek, party het by Juda gebly, die ander het sommer ver op 'n ander plek gaan bly. Die Lewiete is versprei reg deur die hele land van Israel, hulle het nooit een plek gekry om in te bly nie. Dit het net so waar geword. Maar toe kom daar 'n dag. Die dag toe Moses van daai berg afkom, en hy gaan staan daar, die 2 tafels is stikkend gegooi. Toe het nie een van die Lewiete voor daar die afgodsbeeld neergebuig nie. Niemand het nie. En Moses roep hierdie ding uit, hy sê, wie is daar, Exodus 32 vers 26, wat saam met my gaan staan? Teen hierdie afgodedienaars. En wie versamel by hom? Die Lewiete. En al die Lewiete kom staan hier, en hulle trek hulle swaarde, en hulle gaan veg teen al hierdie afgodedienaars, en hulle maak 3000 daai dag dood. Is jy nog met my met die verhaal? Ok, moet dit nou nie mis nie. Dieselfde Levi en stam van Levi het in hulle ywer verkeerd gedoen en manne gaan doodslaan. Is jy met my? Jare later, toe trek dieselfde manne hulle swaard, en hierdie keer veg hulle vir God. Nou mag jy niks mis nie. Baie keer in ons lewens het ons ook mense doodgeslaan wat ons nie moes nie. Jy het gepraat teen mense wat jy nie moes nie. Jy het mense aangeval, jy het van mense gepraat en jy het lelik gedoen en jy het mense gebreek wat jy nie moes nie. En tot op 'n dag wat jy vir die Here begin opstaan en jy veg hierdie keer vir God. En die hele prentjie swaai om. En God sê, daar's een stam wat ek uitkies, en julle gaan voor my staan, en julle gaan my persoonlik dien, nie die ander nie. En is interessant dat die stam van Levi was vrygestel van daardie tyd af. Was hulle vrygestel van enige oorlog, hulle het nooit weer gaan veg nie. Hulle veg net vir God. Behalwe dit, en wat dit ook so interessant maak is, God sluit toe met hulle die verbond van vrede. Die verbond met Levi word genoem in die Bybel die verbond van vrede. En ek hoop as ek hierdie klomp dinge bymekaar gebring het, jy verhaal verstaan en sien soos nog nooit nie. Dieselfde Levi wat eers gewelddadig was, het die ywer gehad het om te veg, het God toe die ywer gebruik in sy koninkryk. En hierdie mense het met 'n passie en 'n ywer vir die res van hulle lewe vir God gedien. Die taak van die Lewiete was dan ook gewees om die volk te leer. Raai hoe het hulle vir die volk geleer? Met passie en ywer. Hulle is reg deur die volk van Israel verstrooi, en raai wat het hulle gedoen oral waar die Here vir hulle stede gegee het? Oral waar hulle was, het hulle Israel met passie geleer, dit was die priester se taak. En dis die verbond van vrede, gesluit met 'n man wat eers met sy passie verkeerd geleef het, later, hoe God dit kon gebruik het in sy koninkryk. Vertel net vir my die verhaal hoe die Here ons in die hande kry, vriende. Eers maak ek droog en ek is net soos 'n Paulus, vervolg wat ek nie moes nie. En die Here draai hom om in dieselfde ywer en passie het hy later die koninkryk van Jesus uitgebrei wat niemand anders kon doen nie. Miskien jy voorheen vir die duiwel gewerk en vir die duiwel gelewe. En jy gedrink soos nog nooit. En jy het almal uitgevloek. Toe kom jy by die Here uit. En hy selfde passie en ywer en daai geweldige vuur in jou hart van die Here, en hy draai dit om en raai wat doen God daarmee. En jy werk vir hom soos niemand anders. Wat 'n verhaal.
En dit bring ons by die verbond van vrede. Dit vertel vir my, daar's kinders van die Here wat vir God in hierdie lewe werk, en weet wat gaan God vir jou gee? Vrede. Ok? Hy gee vrede. In die begin was daar 22,000 leviete. Sorry weer vir al die detail. En die Here sê, elke eersgeborene wat gespaar gebly het uit Egipte, moet eintlik myne wees. Maar ek vervang dit met die leviete. En nou gaan hierdie ouens in julle plek my dien. Die eersgeborenes moes dit doen. Toe kies God die leviete. 22,000 dien die Here, maar as 'n probleem. Van die 22,000 leviete kies God net Aaron en sy seuns om priesters te wees. Baie detail, bly gou by my. Net 5 moes die hele volk van 3 miljoen bedien. Dis te veel. En toe sterf Abinadab en Abihu, die 2 van die seuns sterf, né? God het hulle getref. Dan lees die verhaal. Hulle 2 sterf. Hoeveel bly oor? Net 3. En toe hulle die land van Kanaan intrek, sê die Bybel, toe gaan die seun van Eliezer, dis die een van die 3 wat oorbly, sy naam is Pinias. En toe die volk van Israel Sondag, toe trek hy sy swaard. En hy deurboor hierdie mense wat sondig. En God sê, en ek sluit met jou die vrede verbond, want jy veg vir my. En ek sien hier in iets baie diep en iets geestelik, wat ek wil hê jy mag nie vergeet nie. Jy kry in God se koninkryk daar is baie spesiale kinders van die Here wat veg in die Here se koninkryk. Geestelike oorlog kan voer. Vir God kan opstaan. My gebed is dat die Here vir soveel mense gaan roep om net dit te kan doen. Om te kan opstaan in die geestelike wêreld en te kan veg. En so wat jy vir God veg in hierdie wêreld, in die geestelike oorlog, dat die Here vir jou sê, en ek sluit met jou verbond, jy gaan groot dinge doen in my koninkryk. Later het van die grootste godsmanne opgestaan uit die leviete uit. Nie net Moses en Aaron nie. Jeremia was 'n leviet, 'n priester. Esegiel was 'n priester, 'n leviet. Dis waarom Esegiel alles gesien het, hoe die tempel vernietig word, die sondes by die tempel, en dan sien hy tot in die verste toekoms, in die 1000-jarige vrederyk, Esegiel 40 tot 48, sien hy die nuwe tempel wat nog gebou gaan word. Hy was 'n leviet. En dan kom jy by die boek van Maleagi. En die boek van Maleagi gaan net oor die leviete. Want in die laaste 400 jaar sou God net deur hulle gewerk het. En vir 400 jaar sou God net die leviete gebruik. En hulle sou die volk leer. Vir 400 jaar lank. God vat die profete weg. En hy sit hierdie priesters daar en hy sê vir hulle, nou leer julle my volk. Solank as wat julle hier is. En dan staan daar 'n man op. Hy gaan die voorloper wees van die Christus. Wie's dit? Johannes die Doper. En raai wat? Johannes die Doper, wat 'n geslag was hy gewees uit? 'n leviet. Sy pa was 'n priester. En toe hy daar in die tempel ingaan om te bedien, toe sien hy die engel en die engel sê vir hom, en daar, jy gaan 'n seun hê. Alles uit Levi uit die priesterlike stam uit. En God gebruik die voorloper van die Messias, die Here Jesus, en dit is Johannes die Doper. En miskien mag jy vra, wat het al hierdie detail met my te doen? Die priesters het 'n geweldige groot taak gehad in Israel. Hulle was die leraars. Oor as waar gegaan het, hulle die mense geleer.
Hulle het voor God gestaan, hulle het vir die mense geleer wat is in die woord van God. Hulle het God geleer vir die mense, sy weë, sy wette, sy reëls, dit wat God vra. En ek wil vir jou sê, vandag gebruik God ook sulke mense. Mense om te leer. God roep jou vir so iets. God sê vir jou, weet jy wat, ek roep jou, ek stel jou aan. Daar was 'n stadium waar die priesters nie hulle werk gedoen het nie, en die Here sê, my volk in Hosea, my volk gaan ten gronde weens. Dit beteken die priesters het nie hulle werk gedoen nie. Hulle het nie volk geleer nie. Tot op 'n stadium waar die Here vir die priesters oproep en sê, julle het 'n roeping, 'n taak op julle lewe. Wat's dit? Leer die volk. Leer die volk. Gee hulle kennis. In die Nuwe Testament sê die Bybel, ons is 'n koninklike priesterdom. Wat sê die Here van jou en my? Gaan leer. Leer die mense. Vat kennis. Dra dit uit waar jy is, in watter dorp, watter werk, watter plek jy mag wees. Vertel vir mense van my. En die Here sluit met hulle die verbond van vrede. Mag dit wees dat, as jy dalk 'n vreeslike lewe gelei het, so ver van God af, en jy het soveel skandelike dade gedoen, nou ja, ek wil net vir jou vertel, jou lewe is net soos Leefie, tot God jou in die hande kry. En raai wat, daai selfde ywer, wat jy vir die duiwel gebruik het. Gebruik het nou vir God. En lewe vir hom. En kyk hoe God jou kan gebruik. Kragtig, dinamies, en oor die verhaal van Israel is geskrywe die werk van die priesters van daardie tyd af verder. En God sluit met hulle die priesterlike verbond, wat die Bybel noem die verbond van vrede. Verstaan jy dit? Ek gaan tot by hierdie verbond vorder, en dan gaan ons volgende keer aan, en ek dink ek gaan teen volgende keer klaarmaak met die 7 verbonde. Ons het nou een groot ding vir jou oopgebreek. Die nageslag is ingesluit. Van Abraham af, sekere van die verbonde, ek was ingesluit. Weet watter verbond is ek ingesluit? Sekere van die verbonde het na die tyd gevolg, toe God met Israel 'n verbond sluit. Toe God later met die priesters 'n verbond sluit. Ons kom later by 'n paar baie interessante, wonderlike dinge. Die verbond van seën, die verbond van sout, en dan die nuwe verbond. Verstaan almal, weet waar is jy ingesluit. En mag jy gaan uitlewe en ontdek, wat is alles my deel van die oomblik, wat ek ontdek, ek en God staan eintlik in 'n verbond. Baie dankie. Kom ons gaan ons hoofde buig in gebed, en ons gaan net afsluit. Here, baie dankie dat die woord is vir ons so wonderlik. Die dieptes daarvan, Here, vat ons hele lewe lank om te deursoek. Dankie Vader vir elke sleutel wat ek ontdek, vir elke geheim wat ek leer ken. Dankie liewe Here, dat U vir ons help om hierdie wonderlike skatte van die Bybel te ontdek, maar Here, dit is so persoonlik vir my. Here, dit is so wonderlik om net te snap, wat so groot werk het U eintlik gedoen aan die kruis. Here Jesus, hoe volkome was daai werk wat U gedoen het. En my God, ek kan nie genoeg woorde hê om vir U dankie te sê, dat ek was ingesluit. Daar was ek ingesluit by daai kruiswerk. En Here, hoe aanbid ek U en loof en prys ek U. En Here, verander ons hart, ons lewe, ons denke, vandat ons by Jesus uitgekom het my lewe verander. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.